אני טרונק איזה גזוס הייתי! ידחו אותך רק אני לאוסובוס. אני אל שתרפיר. על הנום נפליק. קיל מי קוויק. אינסה אונסה סיסוס הייתי. איקי דאחו אותך רק. אין אומסטנדר ידע את מי מסביר תרחברם. וייק אס פתח. אומסטנדר זה מנו פרוות מן. Maar wat ek baie jong gewees het, was het amper so te sê vir my gewees, kykie, ek soek ondervinding van die lewe. En toe het ek al die lewe wat ek lewe gelever het, het ek al voor niet gesien al waar die moet ek oorals gaan. Hoekom? My ma en my pa was my spreek van mekaar af, man. Ek was dit in die auto week ek al. Toe het ek gaat week, toe pik ek 85 cent in die week. Ek het geweet tot ek 16 jaar oud is, 17 jaar oud, dat ek nie meer gewerk nie. En so het ons mis nou dinge gedoen, gruwelik gewees. En hier gaat ons mis die perel doen. En daar kry die boere mis nou vir ons in die perel. Nou die ding wat mense vir ons kleerling mense, so behandel, kom ons hier van gister af aan nie, maar dan kom ons jare aan. Nou daarom is ons mense wreed. Ons word wreed behandel. Ons is mos die dieren nie. Die eerste government het ons so behandel en die tweede government behandel ons toch weer die sel. So, dat is niks veranderinge nie. If you are educated, you are separate. You are the society. But those who are not educated, those are not the society. They are just what they are. We don't look at them as the society. Hulle is klaar vir oordeel. Which mean ek ook, ek is klaar geveroordeel gewees. Nou ek praat nie net ekkie. Ek praat mis van my mense, ek is mis ek leerling. Nou ons word so behandel. Verstaan jy nou? Nou ons wil nie so leven nie. Maar ons word geforce om so te leven. Julle sal alleen die society's bly. Wie is die society dan? Ons kom van die society af. Ons is die society. Nou die rede. Wat ek in die music wereld ingegaan het, om een positive message uit te stuur. Maar mense dink nog altijd, nee man, jy sien lastig, hy gooi bo op ons, hy wil voorbij gaan. Maar as ek hier gaan praat, wie gaan praat? As ek hier die dinge gaan sê, wie gaan het sê? Try om saam met die positive mense te beweeg, te praat. Die mense wat positive is, skryf hulle soos hulle positief ingaan met hulle ding en praat saam met hulle en sê vir hulle kiekie wat ons, kan ons nie communikeer met mekaar nie, dan gaat die ding nou stop, positief. My ankles en my opas was allemaal muzikante, verstaan nou, in die brass bands en viool gespeel, ek het een viool wat meer as 100 jaar oud is, verstaan jy nou wat ek nog gekry het van my opa, maar ek weet nie waar het my opa het gekry nie. Verstaan nou? Maar ek probeer altyd om mense by te staan daar wat ek kan, soos die brass band van soos die Rubber Side Roses van Elsie's Rubber. Ons kry nie die voorreg wat baie gekry het, hier kom baie van ons mense, ek moes misbry. Kry een voorreg, of hy is dronk, of hy doen een dom ding. Ek soos ek is mis een duive boer nou, ek vlieg duive. Ek vlieg my sensitief, ek vlieg saam met mense. Dit is nou al die tooi wat ek communikeer saam met mense. Die mense het gekat, ek duive begin te vlieg, toe sê hulle die ongebruik, die ding vir alle my man. Maar wat ek hulle wen, toe is hulle kwaad. Hy sit mis een duive in, hy sit mis een wenner in vir hom. Toe vind hulle nooit my man. Al in het dangerous duive man, en ek kijk mooi na sy duive man. Dis mys my kinders. Nou kan ons hier so mooi kijk, of ek hier so mooi kijk na my mens ook. Verstaan nou? Nou, mense, kijk jou altyd by jou foute. Wat jy gemaakt het. Kijk waar dier is hier die foute gemaakt. Kijk hoekom het hier die foute gemaakt. Hoekom het hier die daad gepleeg. Ek wil hier ons kinders, ons voorstree van dit. Hulle moet muzikante raak. Hulle moet musical raak. Verstaan nou? Daarom het ons begin met die en ons wil positively voor en toe gaan met ons kinders wat ons groot maak,
Hoekom is ons nou brein wit en swart? Wat moet nou saam groot maak? Ons kan nie 'n verskil maak aan. Maak julle Suid-Afrika!